nuwe dinge. Hulle sê mami kykie, soos jy hier aangaan, gaan jy nie lang lewe nie. Maar as die wat hulle sê nie, as wie sê dit? Van ek jou sê, die Here het die laaste sê. Extension 2, want as hier vir iemand te sê, die genade van die Here is meer as genoeg ook vir jou. Ek was 'n jong man ook verloor. Baie keer dink ons jy moet deur dinge gaan. En jy moet 'n testimonie hê dat die Here jou uitgebring het, maar wil jy sê, nou en dan deel jy jou eie probleme. Jy wil mense nie inlaat nie. Maar God is so 'n God wat hy behind the scenes werk. Want niemand ken van omstandighede en waar jy deurgaan nie, ken die Here. As jy besig is om trane te stort en as niemand om jou nie, is die Here daar. As jy besig om deur siekte te gaan en pyn, die dokter jou pille gegee, maar die pille help nie, God is daar. Ek wil vir iemand bemoedig, vir 'n paar minute gaan ons aan die woord van die Here 'n bietjie inkyk. En ek wil vir iemand sê, die Bybel sê die woord van die Here bring lig. En hy maak die simpel, maak hy baie verstandig dat hulle kan weet, die Here se woord het ingetree in die omstandighede. So daar wat hier is vanmiddag, net vir 'n paar minute, maak net hier oor toe. Ons gaan lekker saam bid dat die Here sy woord moet seën. Dierbare Hemelse Vader, ons kom voor die troon van genade. Not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. For your word says, where the Spirit of the Lord is, there is liberty. We have come this afternoon, Lord, to preach the word of the Lord. But it's not about me, but it's about the cross of Calvary that has come to set the captives free, bring healing to the brokenhearted and those who are crushed in spirit. Father, we pray this afternoon, Lord, for spiritual penetration. Do it, Father, in the spiritual realm, in the physical realm. Shake the very foundations around this place, Father. This is the altar on which we're standing. You said to Moses, on the place which you are standing, it's holy ground, because God has come in the circumstances. Spirit of the living God, I pray, Father, that Lord, when we leave here, this place shall no longer be the same, but the foundations around you shall be shaken. Yes. I pray, Father, open the hearts of those, Father, who are stubborn, Lord, a heart of stone, make it a heart of flesh this afternoon to be receptive and open to the word. Spirit of the living God, we pray and send you to do your work and your will, even in this time this afternoon. Bless us this afternoon. In Jesus' name, amen and amen. Kom ons gee vir die Here laaste prys in hierdie plek. Daar sê. God is good all the time and all the time. God is good. But this afternoon I want to tell someone, when I say God is good, you can say, look at me. Because you don't need to look far for the greatest miracle. Kyk na jou eie lewe. En wil jy sê jy het deur baie dinge gegaan. Jy moes al dood gewees het. Jy moes al deur siekte gewees het. Van hospitaal na hospitaal. Dokter tot dokter. Van mens tot mens. Wil ek jou sê, het die Here jou gespaar deur jou omstandighede. En het jou nog nie verlewe. En jou nog nie verlaat nie. Maar hy is nog met jou tot en met die einde. Het maak nie saak wie loop nie saam jou nie. Dit maak saak wie loop met jou vanmiddag. En dit is die Here van die leerskare, die God van die Bybel, die God wat geloop het met baie mense in die Bybel, met die blindes, met die siekes, met die dowes. God was met hulle. Ek vra vir skoning, ek praat bietjie mengels vanmiddag, Afrikaans en Engels. Ons gaan mekaar lekker verstaan, want ek wil hê hier die woord met huis toe kom. Handelinge 16 vanmiddag vers 25. Handelinge 16 vers 25. Die Bybel skryf so mooi hierso. Hy sê, en omtrent middernag. Ek wil net kyk hoe hy sê middernag. En middernag is omtrent hier by 12 o'clock se kante. Sorry, het ek gehoor hulle sê middernag? Prys die Here, sê vir jou middernag. Hey, 12 o'clock is middernag. En die Bybel sê, dit was omtrent middernag, het Paulus en Silas het gebid en lofliedere tot eer van God gesing. En die gevangenes het na hulle geluister en skielik kon daar 'n groot aardbewing, sodat die fondamente van die gevangenes geskud het. Ai. En onmiddellik het al die deure oopgegaan. Sê die deure het oopgegaan. Die deure het oopgegaan. Sê vir die deure het oopgegaan. Die deure het oopgegaan. Sê vir jou neighbor, 'n oop deur. 'N oop deur. En die boeie van almal het losgeraak. Sê losgeraak. Losgeraak. Sê Here, maak my los. Maak my los. Maak my los, Here. Skud dit 'n bietjie vir Jesus en maak my los.
En die troonbewaarder het wakker geword. En toe sien hy dat die deure van die gevangenis oop was. En hy het swaard getrek en wou homself om die lewe bring. In die mening dat hy gevangenis ontvlug het. Maar die Bybel sê in vers 28 van Paulus het na 'n groot stem geroep en gesê, moenie self kwaad aandoen nie, want ons is almal hier. En tot hier lig gevra het, spring hy na binne en val bewend voor Paulus en Silas neer. En hy het aan hulle na buite gebring en gesê, meneere, wat moet ek doen om gered te word? En toe sê hulle, glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word. Jy en jou huisgesin. En hulle het aan hom die woord van die Here verkondig en almal wat in die huis was, was gered. Amen. Dis net so daar Handelinge 16 van vers 25. Maar staan hier so vanmiddag, ek wil iemand sê, 'n jong man gered deur genade. Nou die ander dag is ek by troostdiens, hulle sê, pastoor, maar jy sê so jong man, maar jy het al 8 kinders. Maar ek wil vir iemand sê vanmiddag, het maak nie saak nie, die hemel die Here is daar nie van ouderdom nie. Hy maak alles niet. Ongeag van jou omstandighede, ongeag van jou ouderdom, jy kan 50 is, maar jy het nuwe krag. Jy kan 60 is, maar jy het nuwe krag. Jy kan 30 is, maar jy het nuwe krag. Sta die vanmiddag en dink van die Bybel praat van hierdie twee manne. Hy sê twee is beter as een. Amen. Wanneer een besig is om te val, dan is die ander een daar om op te lig. My broer moet nie alleen loop nie. Mamie moet nie alleen loop nie, maar loop met die Here. Ek verstaan, ek ken jou omstandighede, maar ken die Here, sal jou nooit begewe en hy sal jou nooit verlaat nie. Hy kom net om die ding wakker te maak. Hy sê, duivel, is hier die beste wat jy kon doen. Want ek is hier met my kind. Ek sal jou nie begewe of verlaat nie. En die Bybel sê, hier was hier die twee manne, Paul en Silas. Ek kyk so 'n bietjie dieper in die lewe van Paul. Paul het 'n probleem gehad, hy was teen die kerk. Hy wil almal wat kinders van die Here was doodmaak. Paul het gekom om die kerk te destrooi, gekom en te sê, nee, kyk hier, niks gaan met hierdie kerk gaan nie vorentoe gaan. Maar die Bybel sê, hy kom op die pad van Damascus, op op my mission, besig om eie dinge te doen, daar te werk vir die duivel. Ek wil vir iemand sê, die Bybel sê, daar slinge lustra vir Paul, en hy begin wat dan brand om aan die tydstip. Maar een keer is jou oog oop van die wereld, maar jy sien nie die pad van die Here vir jou voorgeleid. Ek wil jou sê, hulle vraag my vraag een dag, wat is jy, jou pastoor of 'n bottelstoor? Ek sê definitief nie 'n bottelstoor nie, maar ek sal 'n pastoor wees. Hey, ek ken die omstandighede nie, maar ek ken die Here wat ek dien. Hy slaap maar en hy slaap nie. En die Bybel sê, dierbaar, as hier was hierdie twee manne, Paul en Silas. En as jy so'n bietjie dieper kyk wat die naam Paulus meen, neem het klein. Ek wil vir iemand sê, het maak nie saak wat hulle gesê het van jou, jy kan maar hoe klein is. Die Heer het groot planne vir klein mens. Halleluja, halleluja. Jy moet sentere te kom van die Heer, jy moet gebruik nie. Ek wil jou sê, die Heer kan jyre zozo. Die Heer kan jyre klein eisie. Die Heer kan jyre mense in hulle omstandighede, wat hulle nie weet, kom hulle afgaan. Hy kan jyre mense in siek beddens. Hulle kan jyre mense wat hulle gesê, kyk hier, is nou klaar met jou. Mense wat gevaie is by die werk. Mense wat voel as die weer hoop om aan te gaan nie. Dis waar my Here instap. En sê, hey, in die omstandighede sal ek jou uitraak. Ek wil vir iemand sê, ek was die een van hulle. Ek het groot geword aan die Eldorado Park. In Waterpandstraat, my pa was 'n polisieman. Het 'n probleem gehad van ons, was niemand om agter my te kyk nie. Ek was nog baie klein daai tyd. Jy weet, my ma moes werk toe gaan en die kinders moes skool toe gaan. En dat ek so my lunch altyd gekry, dan sê hulle vir my kykie, dan sê my pa vir my kyk, ek gaan gou werk toe. Maar die kinders gaan sluit, dan sit jy net op die stoep en as ek kom, dan kry ek saam met my toe die kinders terugkom van die skool af. En ek wil vir iemand sê, ek het my lunch gekry, dan sit ek daar buitenkant op die stoep. Na 1 o'clock kom my pa met die police van en daai jare was het toch een oude police van, die Kwela Kwela, die groot ene. En hy kom toe,
sy nie my kan klim in. Maar hy sê wat hy nooit kon verstaan het is nie, ek het nie voorin geklim nie, ek wil sê daddy, ek wil achter sit. Achter in my groot police van, een klein mannetjie met om lunch. Klim ek in die police van achter. Ek wil vir iemand sê, my pa kon het nie verstaan nie, maar die Heer het verstaan. En die dag gaan ek staan op het punt om iemand anders vry te kan maak en die boei van die lewe uit. Ek wil vir iemand sê, ek het het ook nie verstaan nie. Maar die Bijbel sê, baie is die plan van die mens, maar die Heer bestuur om. Baie keer, daar is probleme waar jy keer gaan, it's a blessing in disguise. Sometimes you need trouble in your life to yes. make you aware that you need the Alleluia. Lord in your circumstances. Hey, dear Marius, hey! As jy nooit ooit geskrik het, jy skrik, skrik bykie wakker. As al 2018, jy sit op diezelfde plek en nog nooit movement gemaakt nie. Dat die pendent verwacht het op iemand om iets te doen. Maar die mens is elke keer bezig met om eie plannetjes. Ek wil jou sê, dat mami sy huis gelaat, maar is nog tijd vir jou om op te kan staan. Sê vir jou neighbor, staan op my broer. Staan op my sister. Staan op, staan op, staan op, staan op. Staan op, staan op. Staan op. Staan op, staan op, staan op. Ek besef, die Bijbel sê van die Paul en Silas, hierdie manne was gevangen in die dronk, en ek wil jou sê, hy was nie vir hulle eie redes nie, maar hulle was bezig om die woord van die Here te verkondig, en om mense vry te spreek. Ek wil vir iemand sê, terwijl hulle daar die dronk is, they don't allow the circumstances to keep them captive. Jy kan in die dronk is, maar die dronk hoef jy in jou te wees nie. Ek wil jou sê, die man kan jou sê, my sister, jy gaan keer toe vir die pastoor, jy gaan keer toe vir die broer, maar hulle ken nie jou hart nie. Die Bijbel sê, mens kyk na die uiterlijke, maar God kyk na die hart. Vanmiddag wil ek vir iemand sê, God is bekend met jou omstandighede. Maar Paul en Silas was nie weer geworried om die mense so'n situasie. They would not care about some people what they had to say. But they praised the Lord in their sad circumstances. Hulle die Here gedien, man. Hulle die Here geprys. Hulle het gesang, man. Ek wil jou sê. Hulle het gesang dat die mense wonder as die ouwe bietjie koekoes. As hulle bietjie maal. Maar ek wil jou sê. Hulle gaan nie verstaan wat jy besig is om deur te gaan nie. Van Israel vir jou deur, bro. Hai. Hai. En die Bijbel sê terwijl hulle besig was om die Here te loof. Om die Here te loof en prys. Wil ek jou sê. Wil ek jou sê, raak die duivel warm, man. Ek wil jou sê, die omstandighede raak warm. Maar jy keer verstaan nie. Confusion in die Bijbel. Ek wil jou sê, hier na vrouw en chommie. Hy is die pastoor kon na hem toe sê, pastoor, het dierbare, ek wil hy met ons een brief put vanmiddag. Ek is op pad daarin toe. En hy by die diaken vat toe die Bijbel en hy sê, en hy begin bid. Hy sê, pastoor, en jyre ek bid vanmiddag, ek bring my pastoor, wat op pad kaap toe is, behoed, bewaar en beskerm hulle. Hy sê, amen, toe ek amen sê, pastoor sê nie, maar hoe bid jy dan? Ek sê, jy gaan daarin toe, jy bid van kaap toe. Hy sê, jyre, maar confuse die enemy. Die Bijbel gaan jou vang in die kaap en dan jy yes, kaap. Halleluja! Yay! Kom, man, jy! Hy het jy verstaan, en nie maar die jyre verstaan. Jouself, dierbares, en hier is hierdie man in die dronk, die is nog om die Heere te loof en prijs. Ek wil jou sê, my nie maak dat situaties weghaard op jou nie. Maar kry hom onder, kry hom beet. Jeez. Ek wil jou sê, vanmiddag denk ons is hier, ons is nie hier nie. We are seated with Christ in heavenly places. Far above all principalities, powers, every spiritual wickedness in higher places. Ons het drugs onder gekry. Want het poverty onder gekry, daar was niks in die kas nie, net toe water. Maar die Heer het verstaan. Vandaag as ek die kas koop, maar tjok, ek wil hoe jy sê, hulle dink, daar was glad sassa. Weet jy nog, as ek in die tekst het, ons bezig nou om uit Elos uit te rij. En hier kom die nieuws op, Michael Jackson is dood. En as alle vrou wat langs om is, sy sê, tjok, my kinders is geel. Hey! Ek wil jou sê vanmiddag, het maak jy sê waarvan jy afhankelijk is nie. Wees afhankelijk van die Heere. Wees afhankelijk van die Heere, dierbares. Wees afhankelijk van die Heere. Oh,
God sorg vir my. Hy sorg. Hy sorg vir jou. Hy sorg vir my. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Al my kom. Hey, Here. En al my smaak. Dankie Jesus. Gee ek Jesus. Want hy gee my krag. Hy sorg vir my. Sorg vir my. Hy sorg vir my. Hy sorg vir my vir my. Hy gee my nuwe krag. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Hy sorg vir my. Ons loop nie na